Ons gesin het een middag een van die pragtige tuine op 'n bekende landgoed naby Paarl gaan verken. Daar het hulle toe onder andere 'n baie interessante klipuitstalling. Elke klip is deur die ontdekker daarvan met groot verbeelding benoem na aanleiding van die klip se vorm. Daar was onder andere 'n seekoeiklip, 'n boomklip, 'n deurloerklip, 'n hakneusklip en sommer baie ander klippe met vindingryke name. D.J. Opperman se gedig, Die klip om te boom, is by die uitstalling aangebring. Dit eindig so. Voor boom kan boom, moet klip eers klip. En klip deel swaar, glo miljoene jaar. Klippe kan ons gedagtes nogal in 'n paar rigtings laat maal. Ek dink aan dinge soos, hy is so doof soos 'n klip. Dis so hard soos 'n klip. Jy slaap soos 'n klip. Daar's 'n klip in jou pad. Vir die Israeliete het 'n klip ook 'n baie besonderse betekenis gehad. Hulle het dan werklik God se hand, voorsiening en teenwoordigheid op soveel ongelooflike maniere ervaar en soveel wonderwerke beleef, ongeag die uitdagende tyd waarin hulle was. Ons lees in Josua 3 en 4 weer een van hierdie merkwaardige wonderwerke. Kom ek lees vir ons Josua 3 vers 11 tot 17. Kyk, die verbondsark van die Here van die hele aarde sal voor julle uit die Jordaan ingaan. Wys nou 12 man aan uit die stamme van Israel en uit elke stam. Wanneer die voetsole van die priesters aan die Jordaanse water raak, die priesters wat die ark van die Here dra, die Here van die hele aarde sal die water van die Jordaan wat afkom, afgesny word en op een hoop gaan staan. Die volk het toe van hulle tente af vertrek om deur die Jordaan te trek. Die priesters wat die verbondsark gedra het, was voor hulle. Die draers van die ark het by die Jordaan aangekom. Gedurende die hele oestyd is die Jordaan gewoonlik vol, oor al sy oewers. Toe die voete van die priesters wat die ark dra, in die vlak water kom, het die water wat afkom gaan staan. Dit het op een hoop gaan staan, ver boontoe by Adam, die stad Lansaretan. Die water wat afloop na die see in die Jordaanvallei, die Soutsee, was heeltemal afgesny. Die volk het reg oor Jeriko deurgetrek. Die priesters wat die verbondsark van die Here dra, het daar binne in die Jordaan op die droë bedding gaan staan, terwyl die hele Israel oor die droë bedding deurgaan tot die hele nasie uiteindelik deur die Jordaan is. God het die waters van die Jordaanrivier laat stop, sodat die rivier opgedroog het, net daar waar die priesters met hulle voete aan die water geraak het. En hy maak 'n pad vir die volk om deur die Jordaan te trek. God maak 'n pad deur die waters vir die Israeliete, nie een keer nie, maar vir 'n tweede keer. Maar hierdie keer is anders. Die Here gee aan elkeen van die 12 stamme 'n opdrag om 'n klip uit die rivier saam met hulle te vat as teken van God se voorsiening, sodat selfs hulle kinders en kleinkinders eendag hiervan sal weet. Dit was soos 'n geloofsmonument vir almal om te sien. Ons God was getrou. Ons God het voorsien. Staan jy dalk op die rand van 'n rivier? Of is daar dalk 'n klip in jou pad? Tel dit op, sit dit in jou sak. Jy gaan dit eendag uithaal met 'n dankbare hart teenoor die Here en as bewys van sy getrouheid. Dit laat my weer aan die woorde van D.J. Opperman dink. Voor boom kan boom, moet klip eers klip. Dit vat baie lank vir 'n klip om die vrugbare grondgebied vir die boom te skep. Die gemaal is 'n proses oor 'n lang tydperk en ons kan amper dink hoe meer tyd daar gegee word vir die proses, hoe beter die grondgebied. Die klippe in jou storie is onlosmaaklik deel van jou, deel van wie jy nou is, deel van wie jy gaan word. Die vraag is, wat gaan jy daarmee maak? Watter geloofsmonument het jy? Hoe lyk die klip wat jou herinner aan tye waar God werklik vir jou ingetree het, voorsien het, beskerm het of geantwoord het? Gaan jou klip jou geloofsmonument word of 'n sinker aan jou hart?
Ek weet nie wat die uitdagings tans is wat jy deurgaan nie. Jy bid dalk nou ook soos in Dawid in Psalm 69 vers 16, dat die strome van omstandighede jou nie meesleer en die diep water jou nie insluk nie. Maar soos die priesters met die verbondsark die volk vooruit gegaan het, so gaan die Here jou vooruit. Die verbondsark was 'n simbool van God se teenwoordigheid en sy beloftes. Laat sy beloftes jou vooruit gaan. Hy is die een wat 'n pad maak wat daar nie eens was nie. Soos in Jesaja 43 vers 2 kan ons ook aan hierdie belofte vashou. Dit lees so. As jy deur water moet gaan, is ek by jou. Deur riviere, hulle sal jou nie wegspoel nie. As jy deur die vuur moet gaan, sal dit jou nie skroei nie. Die vlamme sal jou nie brand nie, want ek is die Here jou God, die Heilige van Israel, jou Redder. Die Israeliete het vele uitdagings gehad, maar deur dit alles was God getrou. Sy beloftes het hulle vooruit gegaan. Sy teenwoordigheid het hulle omvou. Die Here se getuigskrif is te geloofwaardig om jou te laat twyfel in die moontlikheid dat hy jou sal teleerstel. Hy het nog nie, hy kan nie en hy sal nie. Mag die klippe op jou pad ook op die uiteinde uitroep. Eer aan God in die hoogste hemel.